skryf van Wyksdorp op drie maniere. Die een manier is, hulle skryf hom van Wyksdorp. Dan skryf hulle hom van Wyksdorp. Drie woorde. En dan het ek hom geskryf van Wyksdorp een woord. Want ek skryf hom nog al die jare so. En toe vraag ek vir professor Abraham de Vries. Hoe moet ek die boek se naam skryf? Toe sê jy skryf hom aan mekaar, want kyk, aan die oorkant van die rivier staan hy aan mekaar uitgepak.